Welkom by ons video oor verstaan van saketransaksies. In hierdie segment sal ons ondersoek die verskillende tipes transaksies wat in die gewone loop van sake plaasvind en hul impak op 'n maatskappy se finansiële rekords. Verkope en aankope is fundamentele saketransaksies. Behels die verkoop van goedere of dienste en die aankoop van voorraad of voorrade wat noodsaaklik is vir die handhawing van sakebedrywighede en finansiële stabiliteit. Ontvangste en betalings is noodsaaklike transaksies in besigheid. Dit sluit in die ontvangs van betalings van kliënte en die maak van betalings aan verskaffers of vir bedryfsuitgawes wat gladde finansiële bedrywighede verseker. Lenings en beleggings beïnvloed 'n maatskappy se finansiële posisie aansienlik. Besighede kan lenings vir kapitaal aangaan of beleggings maak om te groei, wat hul finansiële gesondheid en toekomsvooruitsigte beïnvloed. Oploopbedrae en aanpassings is nodig vir akkurate finansiële rekords. Hierdie aanpassings maak voorsiening vir uitgawes aangegaan, maar nog nie betaal nie, of inkomste verdien, maar nog nie ontvang nie, wat finansiële akkuraatheid verseker. Dit is noodsaaklik om hierdie transaksies te verstaan vir die handhawing van akkurate finansiële rekords. Behoorlike rekordhouding verseker die besigheid se finansiële gesondheid en help om ingeligte finansiële besluite te neem. Akkurate transaksieregistrasie is noodsaaklik vir finansiële deursigtigheid. Dit help besighede hul finansiële prestasie dophou, aan regulasies voldoen en strategiese besluite vir toekomstige groei neem. Dankie dat u ons video oor saketransaksies gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting u help om die belangrikheid van akkurate finansiële rekordhouding te verstaan om 'n maatskappy se finansiële gesondheid en sukses te verseker.